Jy is op Uitklok en jou gebring deur NMI Toyota. Baie lekker om saam dit te kan wees op die lieflike Dinsdagmiddag en met die oog op Jeugdag. Ek dink ons vier hierdie hele maand vier ons maar as jeugmaand. Okay. Het ons ongelooflike jong dames saam met ons in die ateljee genooi. Dit is Vanya Oosthuizen. Vanya, het ons regte een. Baie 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 welkom. Eerstens. Dankie, ek waardeer dit. Het is lekker om hier te wees. En welkom in die Kaap. Ja, dankie. Dit is baie lekker hier. Ek love it. En vir die mense wat nie weet wie Vanya is nie, sy's 17 jaar oud. Sy's van die Oos-Kaap en sy het besluit om hierdie massiewe, kan ons maar sê, journey aan te durf om musiekloopbaan na te jaag. Ek moet sê, die eerste keer wat ek vir jou raak gesien het, was op TikTok, deur TikTok gescroll en ek is Vanya Oosthuizen en ek gaan nou musiekloopbaan gaan jaag in die Kaap. Ek gaan nou sak en pak, gaan ek gooi Kaap toe. En verby gescroll en toe 'n paar dae later, hier kom die volgende video en hier gooi jy 'n klomp goed in die kar se boot en jy gaan Kaap toe. Ja, dis Kijk, die enigste manier om dit te doen. En jy is 17 jaar oud. Ja, ek is 17 jaar oud, Waar ja. kom die selfvertroue vandaan? Ekskuus. Waar kom die selfvertroue vandaan? Ek dink dit is net 'n geval van mens weet as jy iets moet doen. En as jy dit in jou kop eers is, dan kan jy nie laat gaan van dit nie totdat jy dit gedoen het nie. So ek het besluit ek moet dit doen en toe is dit net dis my besluit gewees en toe doen ek dit. En hoekom die Kaap? Dis baie cool. Dis baie cool. Dis baie baie mense, baie verskillende mense. Maar dis lekker vir my om presies in 'n groep te kom wat ek geniet. En jy kan nou nie van Jeffreys af Joey's of Pretoria toe gaan nie. Jy moet dan so by die see bly, né? Ja. Dis obviously dis ek nou in Durban, maar dis binneland, maar dis lekker om te weet die see is net daar Is ook. naby. Ja, is naby. Is naby. Ja. Nou toe, hoe ver is jy nou al in jou loopbaan in? Jy het nou in jou karretjie geklim, jy het nou Kaap toe gery, jy het nou 'n paar songs of hoe nou wat het nou al vir jou gebeur hier in die Kaap? So dis actually crazy wat net sosiale media kan doen. Ek het 'n opening gig gekry vir Jack Parow wat What? baie crazy, Crazy. is vir my, baie crazy. En baie mense het al my gevra om saam met hulle te kom jam en mense wat sê hulle is geïnspireerd deur wat ek doen en dis genoeg vir my om dit aan te hou doen, want ek dink solank ek vir iemand iets kan doen, dan is dit genoeg. Ja, en ultimately wat jy eintlik net soek is 'n geleentheid om 'n platform te hê waar mense jou musiek kan hoor. Ja, presies, ja. Jack So, Parow. Ja, dis crazy. Dis mal. En wat ek love van jou is, want jy sing ook op jou TikTok blad en Instagram ook, as jy wil gaan volg, ons sal later gaan in die besonderhede. Jy het 'n ongelooflike unieke stem en ook net jou styl van skryf is ook, ek weet nie, dis net Dankie. iets anders. Dankie baie, ek waardeer dit. So skryf jy, sing jy alles oorspronklik of het jy 'n paar covers ook? Ek sing alles oorspronklik. Ek probeer om dit altyd oorspronklik te hou, want dis waar tot wie ek is. Maar ek sal soms 'n cover doen, maar dan probeer ek dit om ook my eie Jou eie te te maak. Ja, ek dink dis beter. Dis die belangrikste. Ek dink vir enige musikant, jong musikant wat deurkom, jy moet jou eie stempel afdruk en jou eie klank vind aan die einde van die dag. So jy gaan vir ons ietsie speel. Ja, ek gaan. Vertel vir ons 'n bietjie waar kom die inspirasie agter dit vandaan? So hierdie liedjie is "Ek dink ek kan". Ek het dit geskryf so 'n jaar terug. En dit gaan oor mense wat soveel goed vir mense doen, maar hulle word nooit raak gesien nie. So toe skryf ek dit vir iemand wat ek ken soos dit. Okay. All yours. Thanks. Ek dink ek kan vir ewig na jou luister en ek dink ek sal hierdie vlaktes kan neerloop. Ek weet jy voel toe afgekeer soos hond op 'n ketting, maar ek weet jy sal jou uitkoms uitspeel. Luister vir eens na jou eie stem. Jy's vry tussen die boorde van hierdie tent. En kyk vir eens na jouself in die spieël. En gee aan jouself die liefde wat jy dien. Ek dink jy is 'n vraagteken na lewe en ek hou van dit so. Jy's 'n uitvind na hierdie strewe. Dankie dat jy die klein dinge raak sien. Ek hoop net dat jy jouself sal raak sien. Hardloop vir eens weer deur veld of sit op jou kar se bonnet vir 'n dag. Ek weet jy was opgepak, ek sit in 'n boks, maar jy moet jouself uitdruk met trots. O, ek sien jou in alles wat vry is, soos die voeltjies wat die wêreld bly verken. En ek hoop dat jou huis enig sal gebeur. Dan sit jy op jou stoep langs aan 'n vuur. O, hardloop vir eens weer deur veld of sit op jou kar se bonnet vir 'n dag. Ek weet jy was opgepak, ek sit in 'n boks, maar jy moet jouself uitdruk met trots. O, ek sien jou in alles wat vry is, soos die voeltjies wat die wêreld bly verken. En ek hoop dat jou huis enig sal gebeur. Dan sit jy op jou stoep langs aan 'n vuur. Dankie baie. Wow. Waar gaan haal jy daai woorde? Ekskuus. Waar gaan haal jy dit alles? Jy's 17. Ek weet nie. Ek haal dit maar net uit as ek dit voel. Kyk, so as ek iets voel, dan kom dit uit. Ek soos jy vroeër gesê het, daar's soveel mense wat jy inspireer, jong mense net met die krag van sosiale media, het jou storie en jou journey nou al so ver versprei. Waar kan mense vir jou volg en waar kan hulle in kontak kom met jou en wat doen jy alles nog hier in die Kaap? Ek het 'n Instagram page en dis Vanya Oosthuizen. En dan is dit ook 'n TikTok, Vanya Oosthuizen vas aan mekaar. En ek het 'n e-mail wat mense vir my 'n e-mail kan stuur as hulle ietsie wil hoor of weet. Ja. Kyk, uitstekend. Sterkte met jou loopbaan, sterkte met jou tyd hierso in die Kaap en met die Jack Parow gig wat opkom. Ja, ek is super excited. Yes, okay, ek sal my e-mail dophou vir 'n kaartjie of twee. Maar dit is wanneer Oosthuizen gaan volg vir ons al die pad haar goedjies gepak, afgekom Kaap toe om 'n musiekloopbaan te kom najaag. Ongelooflike jong dame en 'n baie ek dink 'n inspirerende storie.